Goeiemôre geliefdes in die Here. Vanoggend wil ek bietjie met u verder praat en dan gaan ons afsluit eers oor die Heilige Gees. Want die Here het op my hart gelê ek moet vanmôre af met u begin praat oor gebed en die belangrikheid van gebed en hoe werk gebed. So baie mense gaan kerk toe, maar hulle stap by bidure uit want hulle sê hulle kan nie voor ander mense bid nie, hulle weet nie om te bid nie. Alhoewel daar geen reg of verkeerde manier is, want gebed is net 'n gesprek met jou maker. Maar dit daar eers gelos tot môre. Ons het gister met u gepraat oor die Heilige Gees en simbole wat gebruik word vir hom. Toe het ons vir u gesê dat hy word genoem soms 'n duif. Salfolie is ook 'n wys na die Heilige Gees, ook van vuur. En vandag wil ek hier op dag 70 van die lockdown met u praat oor die Heilige Gees daar word ook gepraat van hom van as wind. In Johannes 3:8 staan hierdie woorde: die wind waai waar hy wil en jy hoor sy gehuil, maar jy weet nie van waar hy kom en waarheen hy gaan nie. So is elkeen wat uit die Gees gebore is. Hoofletter G, die wedergebore kinders van God. Vriende, in Handelinge 2 vers 2 en 4 sê ook vir ons nog iets. Hy sê, en daar kom skielik uit die hemel 'n geluid soos 'n geweldige rukwind. En dit het die hele huis gevul waar hulle sit, en hulle is almal vervul met die Heilige Gees. Die Heilige Gees het op daardie stadium gekom toe die disippels vir 10 dae in die bofortrek hulle self verootmoedig het voor God. En toe, op die regte tyd, het God sy Gees gestuur om hulle te kom salf, om hulle te kom vervul, om hulle te bemagtig vir die taak wat voor lê. Want voordat Jesus weg is hemel toe, voordat hy opgevaar het hy gesê, dan Matteus 28:19, gaan uit na alle tale, volke en nasies en maak disippels van hulle. En in hierdie stadium, toe die Heilige Gees kom, het hulle in verskillende tale begin praat. Die tale van die mense wat Jerusalem besoek het, Mede, Perse, Grieks, baie tale. Want God wou hulle uitstuur na die uithoeke van die wêreld om die woord te gaan uitdra. Hiereens is weer 'n bewys dat God sal nooit ons taak oplê as hy ons nie self bemagtig nie. En juist daarom het die Heilige Gees gekom. Daai tydstip het hy gekom soos 'n rukwind. Vriende, wind bring beweging, wind bring lewe, volgens Esegiel 37 vers 9 en 10. Weet jy wat? Jy kan nie die wind sien nie, maar jy kan sien wat doen hy. Wind skud blare, hy laat dooie blare afval, hy maak dan skoon, hy bring ook vir ons die reën, hy waai soms stormsterkte en is onkeerbaar. As ons nou kyk daarna die disippels, toe hulle in die bofortrek was, hulle was 'n bang ou klomp, maar toe hulle vervul is met die Heilige Gees, nadat hy soos 'n rukwind gekom het, en die vuur vlamme op hulle gekom het, op elkeen verdeel het, en vuur op elkeen gekom het, hulle vervul is met die Heilige Gees, het hulle daardie bofortrek gekom, nie meer as bang mense nie, maar as soldate van Jesus Christus, vol moed. En eers het 3000, daarna weer 5000 mense tot bekering gekom. Daardie rukwind het die mensdom gedryf, vriende, sodat die evangelie reg deur die wêreld versprei het, tot hier waar ons vandag is. Ek en jou sou niks geweet het van Jesus, as daar nie 12 gewone mense was, wat disippels was van die Here, wat vervul was met die Heilige Gees, en met daardie volmoed die evangelie gaan uitdra het nie. So kan ek en jy ook as sielewenners vir die Here optree onder leiding van die Heilige Gees. Jy sien, daarom het u en ek ook 'n verantwoordelikheid om gevul te word met die Heilige Gees en om die Heilige Gees so te leer ken en met hom te wandel dat die evangelie deur ons en die Heilige Gees verder versprei sal word.
Is jy bereidwillig, my broer? Is jy bereidwillig, my jongmaat, my suster? Is jy bereidwillig? Jy sien, vriende, ons moet bereidwillig wees, want die Heilige Gees werk in ons deur ons toelaatbare wil. Hy forceer ons nie. Hy forceer homself nie op ons af nie. Maar kom ons kyk na die laaste simbool van die Heilige Gees, naamlik die lewende water. Ons lees dan ook in Johannes 7 vers 37 tot 39, en op die laaste dag, die groot dag van die fees, het Jesus gestaan en uitgeroep en gesê, as iemand dors het, laat hom na my toe kom en drink. Hy wat in my glo, soos die skrif sê, strome van lewende water sal uit sy binneste vloei. En dit het hy gesê van die Gees wat die sou ontvang wat in hom glo. So jy sien, Jesus het hom ook genoem die lewende water. Verder lees ons dan ook daar in Jesaja 44 vers 3. Lang voor Jesus se tyd op aarde was daar voorspelling wat die woord van God sê, want ek, dit is nou God, sal die water giet op die dorsland en strome op die droë grond. Ek sal my gees op jou kroos giet en my seën op jou nakomelinge. Vriende, as ons gevul word met die Heilige Gees nadat ons tot bekering gekom het, dan is ons ook geseëndes van die Here. Maar kyk ons, wat doen water? Water les dors, dit verkook ons, dit reinig, dit bring lewe, dit bring groei, dit bring vrug. Die Heilige Gees, die lewende water, wil elkeen van hierdie dinge in ons lewe wees. En hoe meer ons hom toelaat, my broer en suster, om ongehinderd ons lewens te werk, hoe meer sal hy sy vrede, sy salwing, sy krag en sy lewe aan ons skenk. Hy sal ons ook verander na die gelykvormigheid van Jesus. So laat ons van ons kant af dan onsself oopstel en alles doen om die Heilige Gees beter te leer ken. Ons hoef nie te bid om meer van hom te kry nie. Hy wil meer van ons sê. Ons moet ons net oopstel en toelaat dat hy meer van ons kan kry. So vriende, laat ons doelbewus ons harte oopstel vir hom. Laat ons aan hom die ereplek op die troon van ons lewens gee. Laat hy heers as God in ons. Laat hy heers as persoon. Laat hy heers as die krag en die heerlikheid van God. Laat hy heers as God in ons. Weet jy wat? As ons dit doen, sal hy vir ons 'n lewende werklikheid word en sal ander sy krag en sy liefde in ons begin raak sien en sal ons deur ons lewens mense na Christus trek. Want soos Paulus gesê het, ons is eintlik die briewe van Jesus wat deur ander mense gelees word. Ek wil afsluit met Micha 3:8. Maar heel eerstens wil ek vir u sê, as ons hom toelaat om in ons te regeer, my broer en my suster, sal ons ook soos Micha kan uitroep. Ek daarenteen is vol krag, met die gees van die Here en reg en heldemoed. Jesus het dit ook beloof in Handelinge 1:8, waar hy gesê, julle sal krag ontvang as die Heilige Gees oor julle kom. Maar God, hierdie kort reeks, wat ek so 'n bietjie oor die Heilige Gees gepraat het, daar is nog baie meer wat ek met u kan meedeel. Maar God, hierdie reeks seën en ook elke toehoorder daarvan. God seën nie, as u wil, ook daagliks op WhatsApp, Afrikaans en Engelse boodskapies ontvang, so 10-12 minute elk, kan u dit daagliks ontvang. Ek stuur dit gewoonlik in die aande uit, vir die volgende dag. Dan kan u my naam opsit, Theoshulz, en u kan ook dan my nommer op die ding sit en jy kan my 'n WhatsApp stuur. My nommer is 076-173-8742. Broers en susters, dit gaan nie om my nie, maar dit gaan om die verkondiging van die woord. En hierdie platform gebruik ek ook net as die verkondiging van die woord. God seën nie, God draai u deur. Vader, ons dank u weer eens vir die voorreg wat ons het om met mekaar te kan praat uit u woord, om te leer, Here, om gelei te word deur die Gees van u en wat u wil is vir ons lewens. Vader, Seun en Heilige Gees,
Ons aanbid U en ons wil vir U sê, ons het U lief, ons God. Sonder U kan ons niks doen nie. Dankie vir alles wat U vir ons doen. Seën elke hoorder, seën die boodskappe, o Here. Seën ook vir my. Dit bid en vra ek in Jesus naam. Amen. Geseënd is U my broer en my suster.